Ons gaan gou nog kyk na woordsomme en datahantering en dan sê ek klaar vir die werk vir vandag. Kom ons kyk gou eers na woordsomme. Wanneer ons kyk na woordsomme, onthou jy juffrou het vir jou gesê daar's drie goed wat baie belangrik is in woordsomme. Dit is die som, die antwoord en die woord. Onthou julle die les wat juffrou saam met julle gedoen het met woordsomme? Drie belangrike goed: som, antwoord en woord. Goed, kom ons kyk gou na ons eerste woordsom. Daar is 4 brandweermanne, 5 polisiemanne en 4 verpleegsters. Hoeveel mense is daar saam? Goed. Wat sê ons moet ons eerste doen? Eerste moet ons 'n sommetjie kry. Is hierdie 'n plus of 'n minus som? Wat dink jy? Plus of minus? Plus, né? 4 plus 5 plus 4. Die 4 brandweermanne plus die 5 polisiemanne en die 4 verpleegsters. So, hoeveel mense is daar saam? 13, want ons tel op, né? Ons plus dit. 5 plus 4 plus nog 4 gee vir ons 13. En dan het ons ons sommetjie, ons het ons antwoord en ons korte woord. Wat vra hulle vir ons? Hulle vra vir ons, hoeveel mense is daar saam? So, hoeveel mense is daar saam? Daar is 13 mense saam. Goed, nommer 2. Ek het 15 sent en ek koop 'n liniaal vir 5 sent en 'n pen vir 5 sent. Hoeveel geldjies het ek oor? So as jy 15 sent in jou sak het en jy gaan winkel toe, jy koop 'n liniaal vir 5 sent en dan koop jy 'n pen vir nog 5 sent. Hoeveel geldjies het jy dan oor? Is dit 'n plus of 'n minus of 'n maalsom? Ons moet die 15 vat en ons moet geldjies wegvat. En as ons wegvat, moet ons aftrek. So, 15 minus die 5 sent vir die pen, minus die 5 sent vir die liniaal, en daar bly dan 5 sent oor. Dan vra hulle vir ons, hoeveel geld het ek oor? Ek het 5 sent oor. Het ek 'n som? Ja, ek het my som. Het ek 'n antwoord? Ja. En het ek 'n woord? Ja. So ons weet my sommetjie is reg. Ons kan ook skryf 5 sent met net 'n seetjie agter. Goed, nommer 3. In 'n sak is 10 krieke. Hoeveel krieke is in 2 sakke? OK. Nou sien hierdie prentjie gou vir juffrou in jou kop. Hierso hou juffrou 'n sak vas. En in hierdie sakkie is daar 10 krieke. OK. Nou kom juffrou Selma in met nog 'n sak. En daar is ook 10 krieke in daardie sak. So hoeveel krieke gaan daar dan in al twee sakke saam wees? Daar is twee maniere hoe jy hierdie sommetjie kan doen. Eerste, kan ons sê 10 maal 2. Daar's 10 krieke in die sak en ons het 2 sakke. So ons moet maal met 2. En gelukkig is jy al so slim genoeg om te weet jy kan maal met 2. So 10 maal 2 is 20 en jou woord is krieke. Maar daar's nog 'n manier hoe jy hierdie sommetjie kan doen. Ons kan sê daar's 10 krieke in 'n sak en daar is nog 10 krieke in 'n ander sak. So ons kan plus. 10 plus 10 is 20. En watter woord vra hulle vir ons? Hoeveel krieke is in 2 sakke? Jou woord is krieke. Het ons 'n som? Ja. Het ons 'n antwoord? Ja. En het ons 'n woord? Is jou sommetjie reg? Ja. Kom ons gaan aan. Nommer 4. Hoeveel oë het 8 mense? Dan sien ons altyd ons het een getalletjie. Hoeveel getalletjies kort ons om mee te werk? Ons kort meer as 1. Ons kan nie net 8 ietsie met 8 doen wat in die lug val nie. In die lug hang nie. So dan kyk ons na oë en ons sê altyd hoeveel oë het 1 mens? En hoeveel oogies het 1 mens? Ons weet 1 mens het 2 oogies, so ons maal met
2. Hoe gaan ons sommetjie lyk? Jy het al geleer om te maal met 2, so ons gaan sê 8 maal met 2. Hoeveel oogies het 8 mense? Jy vra vir jouself, hoeveel oë het 1 mens? En jy weet dis 2, so dan weet jy, jy moet maal met 2. 8 maal 2, hou 8 vingers en tel in 2's. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 8 maal 2 geef vir ons 16. 16 wat? 16 oe. Hoeveel oe het 8 mense? Ons het 'n som, ons het 'n antwoord en ons het 'n woord. So my sommetjie is reg. Nummer 5. Daar is 5 mans. Hoeveel hande het hulle saam? Nou moet jy mooi dink. Daar is 5 mans. Hoeveel hande het hulle saam? Nou sien ons weer. In hierdie sommetjie het hulle net 1 getalletjie vir ons gegee. Kan ons iets doen met 1 getalletjie? Nee, glad nie. So wat moet ons uitwerk? Ons moet kyk wat is die ander getalletjie. Hoeveel hande het hulle saam? Wat vra jy vir jouself? Hoeveel hande het 1 man? En hoeveel hande het 1 man? Kan jy vir juffrou sê? 2. So jy weet jy gaan maal met 2. So, kom ons kyk wat sê ons sommetjie. Daar is 5 mans en ons is slim genoeg om te weet hoe werk die 2 maal tafel. Ons kan maal met 2 en vou 5 vingertjies en tel in 2's. Dit gee vir ons 10. En wat is ons woord? Wat vra hulle vir ons? Hoeveel hande het hulle saam? 10 hande. Juffrou het vir julle moeilike maalsommetjies gegee vandag, so jy moet mooi dink as jy dit doen. Kyk altyd, hoeveel het 1 mens? En dan weet jy met watter getalletjie jy moet maal. Daar is ook na dit vir jou grafiekwerk gegee. Jy weet nou al baie mooi om 'n grafiek te doen. Juffrou wil graag hê dit gaan oor mama en boetie en sissie wat sekere hoeveelheid kilogram weeg. So ons gaan altyd en ons kleur eerste ons grafiek in. Maar met hierdie grafiek wil juffrou hê, moet jy eerste almal se gewig gaan neerskryf. So jy moet begin by nommer 1 en kyk hoeveel weeg mama. Mama weeg 55 kilogram. Dan moet jy kyk wat sê nommer 2 en dan moet jy dit gaan inskryf op jou grafiek en dan kan jy jou grafiek doen. Dankie dat jy saam met juffrou geluister het na vandag se lesse. Ek sien jou weer môre. Lekker werk.